Op goeie Vrydag, 6 April 2012, word 'n Noord-Kaapse boer, Dion Steenkamp, sy vrou Kerstel en haar dogter Martella in haar plaashuis op Nouhoek, naby Griquastad, doodgeskiet. Die enigste oorlewende van die treurspel is die egpaar se seun Don. Die daaropvolgende donderdag en Vrydag word daar hartroerend van Dion, Kerstel en Martella afskeid geneem. Week na die tragedie berig Volksblad dat 'n minderjarige seun verdink word. Hy word in Mei deur die ondersoekbeampte kolonel Diek de Waal ingelig dat hy die hoofverdagte is. Op 21 Augustus word hy by sy skool in Bloemfontein in hegtenis geneem. Die hofverrigtinge die afgelope jaar en 'n half het vir interessante oomblikke gesorg. Tweets het die publiek deurentyd op die hoogte gehou van gebeure. Advokaat Hannes Kloete het vir die staat opgetree en getuies met vrae gepeper. Advokaat Willem Kutsee het tot einde 2013 die verdedigingsspan gelei voordat hy in die pad gesteek is. Die minderjarige seun het ook die geleentheid gekry om sy weergawe van die gebeure daardie dag op Nouhoek te gee. Die einde was dit egter nog lank nie en die saak word in Desember 2013 vir 3 maande uitgestel toe die minderjarige sy regspan aftank. Op 18 Maart 2014 bring die nuwe prokureur, Rian Bode, 'n aansoek voor die hof vir 'n herverhoor. Regter-president Frans Kommo wys dit egter af. Die beskuldigde was merkbaar gespanne en het lank nadat Kommo sy uitspraak gelewer het, nog saam met sy ondersteuners by die hof rondgestaan. En vandag, amper 2 jaar na die tragiese gebeure, word daar uiteindelik uitspraak gelewer. En met net die vonnisoplegging wat waarskynlik voorlê, kan die Steenkampse geliefdes uiteindelik 'n mate van berusting vind.